Vandag gebruik ons die beeld van 'n troue. Verbeel jou, 'n paartjie staan voor mekaar, kyk diep in mekaar se oë en sê, "Ja, ek doen." Daardie oomblik is magies. Maar ons weet almal, dis net die begin. Die huwelik word nie gebou op daardie een oomblik nie, maar op duisende daaglikse keuses van trou, liefde en vergifnis. Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Hier draai ons ons geliefde stories op hulle koppe, kyk na wat die geskiedenis dalk misgekyk het en ontdek saam hoe Jesus ons nooi in 'n groter storie in, daar waar ons bly, werk en speel. Nou dieselfde geld vir geloof. Om te sê ek glo is soos ek doen. Dis die begin van 'n verhouding, nie die einde nie. Jakobus herinner ons, geloof op sigself, as dit nie gepaard gaan met dade nie, is dit dood. Jakobus 2 vers 17. Ons sit al hierdie hele week in daai teks. Gaan lees dit. Geloof wat nie in getrouheid leef nie, is soos om te sê, ja, ek doen, en dan 5 jaar later te sê, maar ek het mos nou al beloof, liefie, hoekom moet ek dit uitleef? Dis absurd. En ek beloof jou, liefie se tasse is klaar gepak. Ware geloof word sigbaar in daaglikse getrouheid. Die Bybel gebruik verbondstaal om dit te verduidelik. Jesus sê in Lukas 9 vers 23, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën, elke dag sy kruis opneem en my volg. Let mooi op. Elke dag, nie net eenmalig nie. Dis 'n verbondslewe van voortdurende ja's. Paulus skryf in 2 Timoteus 4 vers 7, ek het die goeie wedloop afgehandel, ek het die geloof en tyd volgehou. Hy praat nie van 'n eenmalige gebed nie, maar van 'n lewenslange pad van getrouheid. En dit is presies hier waar SA Gemeente inkom in jou lewe in as die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Ons wil mense help om nie net die ek glo oomblik te hê nie, maar om dit te leef dag vir dag, jaar na jaar, in goeie tye en moeilike tye. Want ons is oortuig, geloof wat volgehou word in gemeenskap, word sterker as wat dit alleen kon wees. Dis hoekom ons nommer 1 netwerk bestaan, om jou nie net 'n sleutel in die hand te druk nie, maar om jou saam te nooi aan die tafel, die reis, die verbond. Ons stap hierdie pad saam as 'n familie wat mekaar dra. So hier is die vraag. Hoe lyk jou verbondslewe met Jesus? Is dit vasgevang in een oomblik uit die verlede met jou belydenisaflegging? Of leef jy dit daagliks, soos 'n troue wat werklik floreer in getrouheid deur die hele huwelik? Onthou, geloof alleen maak die deur oop, maar getrouheid hou jou binne die huis. En dis hier waar die ware vreugde lê. Nie in 'n enkele oomblik nie, maar in 'n lewenslange verhouding met die koning self. So sê vandag weer jou, ja, ek doen. Nie net met jou mond nie, maar met jou lewe. Tot volgende week. Mooi loop.